Goeiemôre Rissenburg. André die Jager het gevra of ek nie vandag bietjie die woord kan bring nie. En ja, so ek was baie opgewonde gewees en ek het vir Here gevra, Here, is daar iets wat U wil spesifiek deel in hierdie tyd? En die Here het my teruggevat na 'n droom toe wat ek gehad het 'n paar weke terug. En op pad ek het gewerk vandag en op ek hierdie is gepre-record. So is eintlik vandag Woensdag, so ek het op pad werk toe of op pad huis toe ry ek en ek voel die Here sê vir my André, ek wil graag hê jy moet die opname nou maak. So ek gaan gehoorsaam wees. Ek wou dit gedoen het agter 'n skerm. Maar die Here het vir my gesê terwyl dit nog vars op jou hart is, wil ek ek het dit ervaar terwyl dit nog vars op my hart is, moet ek dit deel. So dis nou omtrent 7:00 die aand wat ek hierdie opname maak en ek het sommer by die garage gestop want ek kan nie verder wag nie. Ek wil graag met julle deel wat ek voel die Here op my hart sit. So met my gaan dit goed, die wat gewonder het. Die Here is baie goed. Hy dit is regtig amazing wat die Here doen hier in Jeffreys Bay en in Port Elizabeth. En wat die Here met my gedoen het met my werk. Maar ja, so die wat graag wil meer weet kan my 'n WhatsApp stuur. Dan kan ek vir julle 'n bietjie meer sê wat die Here doen. Hierdie gaan weird wees want voel of ek vir myself kyk. Nou kyk ek vir myself en ek bedien. Dit is baie weird. Dit is my eerste keer, maar ek glo die Heilige Gees gaan deur my praat en julle bemoedig vandag. Voor ons begin, kom ons bid net saam. Here, dankie dat U op my hart gesit het wat U graag wil met die mense deel, Vader, en die ywerigheid wat jy in my hart ingesit het en die opgewondenheid wat jy in my hart ingesit om hierdie woord te deel. Dat ek nie kan wag tot om by die huis te kom nie, maar ek wil graag dit net opneem en die opgewondenheid laat die mense kan sien dat jy wil praat in hierdie tyd, wat dinge onseker is, in hierdie tyd waar daar so baie vrees in mense se harte is en die omgewing om ons is en die onsekerheid om ons is. Dankie Vader dat U opgewonde is om met ons te praat. Here, dat U goeie God is en dat U nog steeds dieselfde bly. Dat maak nie saak watse omstandighede gebeur links en regs nie, U Vader, U bly dieselfde. En ons gaan vandag gaan ons meer hoor daaroor. Alle eer aan U Vader en Here, ek bid dat hierdie woord wat nou gebring gaan word, Vader, dat dit mense se harte gaan sny soos wat U graag wil hê dit met mense se harte sny. Dat Here, ek spreek dat hierdie woord wat gebring geword dat Here, dit mense se harte meer honger gemaak vir U en dat verhoudings gaan reg gemaak word in die naam van Jesus Christus. Vader, dat mense gaan uitreik na U toe want U is daar by hulle. Dat hulle net gaan uitreik en hulle verstand en hulle oë sal oopgaan om te kan sien dat U by hulle is. En ek spreek lewe in hulle verhoudings wat hulle met U het in die naam van Jesus Christus. Dankie Here. Dankie Here vir die opname en dankie Here dat U deur my praat in die naam van Jesus. Amen. Awesome. So ek gaan net begin. Soos ek sê, hierdie is nuut vir my. Dit is my eerste keer. So daar's twee redes hoekom ek hierdie in die kar doen. Soos julle gehoor het, die eerste rede is, ek kan nie wag om by die huis te kom nie. Ek voel die Here het gesê, André trek van die pad af en bedien die woord terwyl dit nog vars op jou hart is. Die tweede rede hoekom ek die woord in die kar doen is, die titel van die boodskap is, moet nie terugklim in die kar van vrees nie. So ek gaan dit weer 'n keer lees. Moet nie terugklim in die kar van vrees nie. Nou die Here het vir my 'n droom gegee, 'n paar weke terug het die Here vir my droom gegee. Ek het gery, die droom was so gewees, ek het in my nuwe kar gery. En op pad werk toe of op pad na 'n destinasie toe stop daar 'n brandweer ouens met gewere en hulle stop daarso en hulle lyk nie baie vriendelik nie en hulle stop my en die vuurwapens is op my gerig en hulle sê klim uit die kar uit. En ek dadelik was daar vrees wat oor my liggaam gekom het. Ek het uit my kar uit geklim en hulle sê jy moet klim in hierdie nuwe kar in of klim in die ander kar in. En ek kyk na die ander kar en ek sien die vensters is gebreek. Ek sien
daar so is nie sitplekke nie, daar so is die wiele is gaar, en ek sien dat hierdie kar regtig 'n risiko is om in te klim, en ek in vrees in klim ek in hierdie kar in, en die brandweerouens klim saam met my in, en hulle ry saam met my draai, en ek los my nuwe kar, los ek in die pad, en ja, ons het 'n paar draai gery, en ons draai om toe, en ons jaag op my nuwe kar af, en die ouens lag en hulle maak van, en daar's 'n vrees en 'n angs wat oor my gekom het, en ek's bang dat hierdie kar my nuwe kar gaan stamp. Sorry. En soos ons gery het, stop ons omtrent 'n meter voor my kar, en die kar bots toe, hy dent toe die agterkant van my nuwe kar, en ek sê, Here, wat is dit, en ek het vrees in my hart, en die Here sê vir my, ek voel ervaar, die Here sê vir my, Andrei, moenie uit die kar uitklim wat ek vir jou gegee het, jy moet inklim, en in 'n ander kar inklim, moenie uitklim, dit wat ek vir jou gewys het oor die paar jaar, wat ek vir jou gewys het, die vrede wat ek vir jou gegee het, dit wat ek vir jou gesê het om my te vertrou, moenie iets anders te soek, en uit daai vrede uitklim, en in 'n kar klim van vrees nie. Ja, so ek het dit daar regtig ervaar, en ek voel die Here sê vir my, wat beteken 'n kar is, 'n kar beteken is 'n journey, dit kan dalk bediening wees, dit kan dalk wees jou besigheid, so as jy ooit droom van 'n kar, dis basis dan, basis soos 'n destination, iets wat jou soen toe heen vat, so dis dalk 'n ministry of 'n besigheid, of wat ook al dit kan wees, maar vir daai spesifieke droom voel ek die Here sê vir my, jy het uit die kar uit geklim wat ek vir jou gesê het, jy moet inbly, en uit vrees het jy in 'n ander kar in geklim, en dit kon dalk skade voorskot, en ek voel die Here sê vir my, moenie uit die kar klim, moenie terugklim in die kar van vrees nie. Na daai droom, toe wat gebeur het, toe ry ek met my kar werk toe, en op pad na die werk toe gaan, 'n kooi liggie aan. Nou, ek het gestres, want ek weet nie wat dit is nie, die kooi liggie gaan aan, en ek ry, en die kar gaan in limp mode. Nou, wat gebeur het, die kar wou nie meer as 80 km per uur gery het nie, het nie krag gehad nie, en ek was bietjie upset geweest, want ek het die kar nou, maar soos 2 maande het ek die kar al gery, of 'n maand en 'n half het ek die kar al gery, en nou die kar se liggie aangegaan, en het in limp mode gegaan, en ek soos, Here, wat is dit, ek het hom R2 gekoop, uit 75,000 kilos opgehaad, Here, ek het gevoel, iets van my gesê, ek moet die kar koop, hoekom gebeur hierdie ding met my nou, en ek vat hom toe Audi toe, en hulle doen 'n diagnostic test op hom, en ek het vir 2 dae nie my kar gehad nie, en ek sê vir die Here, hoekom het dit met my gebeur, ek het regtig ervaar dat iets vir my gesê, ek moet hierdie kar koop, so net background, hoe ek dit ervaar het is, ek het na 'n paar karre gekyk, so in December maand, voordat ek Jeffreys Bay toe getrek het, en ek het ervaar, die Here sê vir my, dit is tyd nou vir 'n nuwe kar, ek het nie nodig gehad om ooit 'n nuwe kar te hê nie, so ek het met my groen monsterkie rondgery, en ek het regtig ervaar, Here sê vir my, nou is dit tyd vir 'n ander kar, en ek soos, okay, Here, en ek het gekyk na bakkie, ek het gekyk na ander karre, soos 'n SUV of 'n wagon, 'n BMW X1, en ek het hierdie Audi gesien op die internet, en dis 'n Audi Q3, en ek het regtig gevoel, joh, dit is my mooi kar, Here, is dit reg, wat dink jy daaroor, en terwyl ek na die Audi Q3 gekyk het, was daar ander karre ook, wat mense my gebel het en gevra het, stel ek nie belang nie, en op die hoofweg eendag van Heidelberg af, na my ou werk toe, sien ek, daar soos 'n Audi wat voor my gery het, en terwyl ek met die Here praat, ek sê, Here, is dit die kar wat U wil hê ek moet ry, en toe ry daar Audi voor my in, en die nommerplate het 44 opgehaad. Nou, gewoonlik wanneer die Here met my altyd gepraat het, toe ek jonger was, ek kon nie die Here se stem, ek kon nie sy stem onderskei nie, en hy het met my gepraat deur 'n nommer, so hy het, as ek nie seker was of dit die Here is nie, dan na nommer 44 opgekom, dit het gebeur meer en meer, en as ek met die Here gepraat het, en ek sê, Here, bevestig asseblief die woord, dan was dit nie gewees 'n minuut en 'n half nie, dan die nommer op 44 opgekom, as ek bijvoorbeeld voel die Here
wil graag met my praat het hy, toe ek jonger was, het hy my wakker gemaakt 4 uur die ochend, 44 minute. En dan gebeur het vir 5-6 dae in 'n ry, sonder dat ek 'n alarm stel, maak hier my wakker 4 uur, 44 minute. En toe het ek begin leer onderskeiding, leer om die Here se stem onderskei, en toe het al hoe minder gebeur, en partykeer het baie gebeur, ja, ek het al 44% van my toets 1 of my toets al gekry, en ek het ervaar die Here sê vir my ander, ek is met jou, moenie nou opgee nie. So die Here het met my persoonlike lewe, die Here daai nommer al gebruik. En ek praat met die Here en ek sê vir die Here, hoe voel u oor die kar? En toe ek het sê, toe kom daar 44, uit die met die nommerplaat 44 op. En ek sê, wow Here, dit is so amazing. Here, jy weet, wil jy rarig dan, jy weet, toe vraag ek so met die Here tweede keer. En toe ek het tweede keer vraag, soos net toe ek het vraag, dus dit was nie 5 sekondes gewees, toe was daar nog 'n Audi in gewees, wat voor my geruit, en hy het die nommer 444 gehad, met die woord van, en dadelijk te besef, ek voel die Here sê vir my, ek wil hy met die kar kry, jy gaan 'n fun journey, gaan jy hy saam met die kar. So toe ek nou hierdie dinge gehad het, met die kar wat in Limp nou ring gegaan het, toe vrees ek, toe sê ek soos, Here, is dit rarig die kar wat hy wil ek draai. 'N paar dae nadat ek die kar teruggekry het van Audi af, het hy weer so gemaak, en dan het hy weer so gemaak, so het hy weer so gemaak. Nou ry ek op pad van die werk af Jeffreysbaai toe en die kar maak weer so, en ek stop die kar langs die pad en ek sê, Here, maar u het vir my gesê ek moet die kar kry, ek het regtig ervaar dat u vir my gesê hoekom gaan hierdie kar in Limp nou in? En hier het omtrent so 'n maand en 'n half terug gebeur. Ek sê vir Here, hoekom gaan hierdie kar in Limp mode? En dit is nie vir my reg nie, Audi het gesê, daar's niks fout nie, hulle het hom gereset. En ek is nie rarig upset oor die kar nie, ek is upset, want ek voel die Here het vir my gelei, ek moet iets doen. Want ek maak hom deel van alles van my lewe, ek maak hom deel van, partykeer as ek gaan klere koop, en vraag vir Here, wat dink jy van, vandag moet ek vandag gaan? En dan baie kere die Here vir my gesê, moenie vandag gaan nie. En dan bijvoorbeeld, op 'n random dag, dalk 'n week later, dan voel ek, sê, Here sê vir my ander, ek wil hê jy moet vandag klere gaan koop. Dan het ek het gekry, dat die klere wat ek wou gehad het, is op special, is 50% afslag. So die Here wil deel wees van ons lewe, hy wil deel wees in die keuses wat ons maak, klein of groot. So toe trek ek die kar van die pad af, en ek het nou 'n honest to God session, hart tot hart, en ek sê vir Here, wat gaan aan, het ek verkeerd gehoor, en Here sê vir my, onthou jy daai droom wat ek vir jou gegee het, moenie terugklim in die kar van vrees nie, as ek vir jou gesê het, jy moet in die kar wees, as ek vir jou gesê het, ten toe aan vir julle wat daar by die huis is, as die Here vir jou gesê het, jy moet daai besigheid oopmaak, as die Here vir julle gesê het, julle moet daai huis koop, hierdie is 'n goeie getuienis, so die Here sê vir my, as ek vir jou gesê het, jy moet die kar koop, moenie vrees nie, moenie terugklim in die kar van vrees nie, ek soos, Here, maar al die warning lights gaan aan, al die liggies gaan aan, die kar is nie reg nie, en die Here sê vir my, maar ek het vir jou gesê, moet die kar kry, en ek soos, Here, maar die licht, die warning lights is aan, en hy is in Limp mode in, en die Here sê, moenie terugklim in die kar van vrees nie, en vrees nie, en ek sê vir die Here, ok, ek gaan nie terugklim in die kar van vrees nie, en ek die kar is afgeskakel, en ek klim terug in die kar, en ek soos, Here, het vir my gesê, ek moet hierdie kar kry, en ek begin net alles bijvoorbeeld die Here te herinner van die vrede wat ek ervaar het, en ek het vir die Here gevra vir confirmation voordat ek die kar moet kry, en ek sê, Here, dankie vir die kar wat ek het, en ek begin om te worship, en ek sê vir hom dankie vir die kar, en ek skakel toe die kar aan, en van die dag af het hy nog nooit weer probleme gegee nie. Ek dink dit is nou al 'n bietjie langer as 'n maand en 'n half, en hy gee nie, hy niks, die warning lights het nie meer aangegaan nie, prys die Here daarvoor. So dit is iets wat ek, en ek voel, die andere die jager sê, ek moet iets met julle deel, en ek voel die Here sê vir my, sê vir my mense, hulle moet nie terugklim in die kar van vrees nie. As die Here vir jou gesê het, jy moet daai besigheid ook maak, as die Here vir jou gesê het, jy moet daai huis koop, as die Here vir jou gesê het, dit is die vrou met wie jy moet trou, en daar soos omstandighede en dinge wat moeilik gaan, moet nie uit die kar klim en in die kar klim van vrees nie, want die Here het vir jou gesê, jy moet daai besigheid wees, die Here het vir jou gesê, jy moet daai huis koop, jy moet daai vrou trou, so al is die omstandighede dalk moeilik, is dit 'n bemoediging om te weet, Here, het vir my gesê, het geweet van die krisis wat reg oor die wêreld gaan gebeur, Here, hierdie het nie u hand kant gevang nie, so, dit is so belangrik, en dit is so belangrik om van die Here af te hoor, wanneer jy ooit, die van julle wat dalk sê,
wat dalk ervaar, hoorie, maar ek ervaar die Heer het vir my gesê, die Heer het nie vir my gesê ek moet dit doen nie. Wil ek kom bemoedig en sê, dit is een baie goeie trial and tribulation wat ons deurgaan, is om te kan hoor, Heere, het hier rarig, Heere, wil jy ek met die kar koop, wil jy ek met die huis koop, wil jy ek met die besigheid begin, want daar is baie groot keuses, wat ons denk, volgens ons understanding, denk ons is een goeie keuse om die besigheid op te maak, maar die Heere weet wat er 2 of 3 maanden gebeur, so, ek wil net julle bemoedig, is voordat julle groot keuses maak, maak Heere, betrek die Heere in al julle keuses, en as julle deur 'n moeilike tyd gaan, en die Heere het vir jou gesê om my besigheid op te maak, en die Heere het vir jou gesê om my vrou te trou, of met jou man te trou, of om daai kar te koop, of wat ook al het mag wees, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, herinner net die Heere aan sy belofte, sê Heere iets vir my gesê, dit is die waar ek moet wees, in Rustenburg, of waar ook al jy is, dit is wat jy vir my gesê het ek moet doen, die Heere het jou, en hy beskerm jou. Kom ons gaan in die woord, ek so opgewonde met julle oor die woord te deel, ek het vir André gesê, hoor jy gaan dit probeer 25 minuut hou, en ek sien ek is al klaar by 15 minuut, ek het 'n klok, ek kan sien daar is 'n klok, so kom ons gaan reg uit in die woord van die Here. Ek het op my hart is Samuel, 1 Samuel 30, so kom ons lees 1 Samuel 30, hy sê, David en his men reached Ziklag on the third day. Now the Amalekites had raided Ziklag. They had attacked Ziklag and burnt it to ground. And they had taken captive the women and all of the women and children in it, both young and old. They killed none of them, but they captured everyone. Verse 3. When David and his men came to Ziklag, they found it destroyed by fire, and their wives and sons and daughters were taken captive. So David and his men wept aloud, and they had no strength to weep any more. David's 2 wives had been captured. David was greatly distressed, verse 6. David was greatly distressed because the men were talking about stoning him. Each one had bitter spirit because of his sons and daughters that was taken away. Okay, so Esau kan ons sien dat David en sy, en as ek reg kan onthou, was het 300 man gewees, of 400 man, het David teruggegaan, hulle was al klaar betrokke gewees in 'n ander geveg, en hulle het teruggekom van hierdie geveg af, en hulle het by hulle tuisdorp aangekom. En by hulle tuisdorp het hulle gesien dat hulle vrouens en kinders weggevat is. Die ander vertaling sê dat hulle the whole live food, soos al die beeste, al die skape, alles wat hulle vir jare en jare opgebou het, is weggevat. En dis, it's taken captive. So, toe ek het weer 'n keer net lees, toe besef ek, David, hierdie, jy is op die laagste punt van jou lewe, want hulle sê, David wept until he can weep no more. So, hy het so hard gehuil, hy het so angst gehad, hy het so gehuil, dat hy nie meer kon verder huil nie, het nie meer krag gehad om verder te huil nie. En ek besef toe, ek soos, wow, maar is hierdie nie dieselfde David? Ons lees bijvoorbeeld Psalm 91, nou daar so word gediskus, wie is die regte author, is dit Moses gewees, of is dit David wat hom geskryf is? Ek het gevoel, dit is dalk David wat hom geskryf is, die Bybel sê nie wie hom geskryf het nie, en die mense kan nie rarig van sê nie, maar as ek lees van those who dwell in under the shadow, en those who dwell, kom ons lees hom, sorry, ek is, kom ons lees hom gegaan, so Psalm 91, so jy het hom seker al 100 keer gehoor in hierdie tyd, so he dwells in the shelter of the Most High, will rest in the shadow of the Almighty, I will say of the Lord, he is my refuge, he is my fortress, my God in whom I trust, surely he will save me from the flower snare, and from the deadly pestilence, he will cover you with his feathers, under his wings you will find refuge, and faithfulness will be your shield and rampant. You will not fear the terror of night, nor the arrows that fly by night. Verse 6, no pestilence shall stalk in the darkness will come near you, no plague that destroys at midday. 1,000 may fall on your side, on your left hand,
10,000 on your right hand side, but it will not come near to you. Toe besef ek, soos David, jy het hierdie, as jy nie die psalm geskryf het nie, dan het jy die psalm 10 toon by jou gehad, want Moses het het geskryf en jy het gemediteer op die scripture, dag en nacht. So David, jy het geweet van 10,000 may fall on your left hand side, or 1,000 may fall on your left hand side, and 10,000 on your right hand side, it will not come near you. Nou kan ons gaan kyk na ander psalms wat David geskryf het. Kom ons gaan kyk na psalm 28 vers 7. Hy sê, the Lord is my strength and my shield. In my heart I trust. In him my heart will trust. Dan sê hy, I am helped. My heart exalts in him. And this is why I sing and I give him thanks. So I say, I am helped. The Lord is my strength and my shield. I am helped. Nou op daai oomblik, David, op daai oomblik is jy nie gehelp nie. Op daai oomblik is jou vrou en kinders weggevat. Op daai oomblik is jou huis is vernietig. Die dorp waar jy ingebly het is vernietig. Al jou beeste en skape en alles wat jy gestoor het is vernietig. Hoe kan jy sê the Lord is my strength and my shield in whom my heart will trust? David, hoe kan jy dit sê I am helped? As jy gaan gesien het dat jou vrou en kinders weggevat is, en jy gaan gesien jou huis is vernietig, jou dorp is vernietig, hoe kan jy sê, I am helped? Hoe kan jy sê, the Lord is my strength, as dit nie met jou gebeur nie? Hoe kan jy sê, 10,000 will fall on my left hand on my right hand side, 1,000 can fall on my left hand side, hoe kan jy sê, dat dit nie met jou gebeur nie, want op daai oomblik, David, gebeur dit met jou. So hoe kan jy dit sê? Hoe kan jy Psalm 31 vers 19 skryf? How abundant are the good things that you have stored up for those who love you, who fear you, that you bestow up for those who take refuge in you. Psalm 37 vers 5. Commit your way to the Lord, trust in him and he will act. Commit your way to the Lord, trust in him and he will act. Psalm 56 vers 3. When I am afraid, I will put my trust in you. David, jy sê die Here sal act, jy sê die Here sal by jou wees, jy sê 10,000 sal, 1,000 sal die linkerkant val, 10,000 sal die rechterkant val, het sal nie met jou gebeur nie, of Moses het gesê het in Psalm 91, jy het die woord by jou gehad, jy sê, David, jy sê, vertrou in die Here, the Lord is my shield, the Lord will act, the Lord will save me from this situation. So David, jy sê hierdie goeders, maar op hierdie oomblik is jou vrou en kinders weggevat, jou huis is vernietig, al jou living stock, alles wat jy opgestoor het, al jou besigheid en alles wat jy voor hard gewerk het, is weggevat. Hoe kan jy sê, sit jou vertrouwe in die Here wil act? David, as jy die goeders geskryf het, die psalms geskryf het, hoekom het jy gehuil tot jy nie meer kon huil nie? So nou, ek het net hierdie prentjie by my gesit en ek soos, daar wat jy gaan deur hierdie roofste tydperk van jou lewe en jy het hierdie psalms geskryf ten toe aan dieselfde tyd wat jy deur baie van hierdie trials and tribulations gegaan het. Nadat David deur hierdie trials and tribulations gegaan het, op 'n tyd het sy eie seun Absalom wou hom vernietig het. Sy eie seun wou sy koninkryk oorgeneem het en gevat het van David, waar hy vir sy eie seun gevlug het. Waar sy eie seun sy vrouens gevat het, David sy vrouens gevat het, sy byvrou gevat het. So ek wil vir jou vra, hoe kan David hierdie psalm skryf van Here, you are my shield, you are my rock, I will trust in you. Maar David, jy het keer op keer het jy teenstand gekry, keer op keer het jy moeilikheid gekry. En jy is op die laagste punt van jou lewe, waar jou vrou en kinders weggevat is. En David, jy het geweet, 1,000 will fall in your left hand, 10,000 will fall in your right hand, but it will not come near you. David, hierdie plague en hierdie pestilence, wat die Bybel gesê het, gaan nie na by jou kom nie, het is nou by jou. Hoe kan jy hierdie goeders geskryf het, en jy het deur hierdie rowwe tyd gegaan? En ek het hierdie vraag het net by my opgekom, ek het geweet, wat gaan David volgende sê. Ek het geweet hoe Davids lewe eindig en hoe die Here hom restoreer, maar jy het altyd nie 'n vol prentjie van jou eie lewe nie. Jy het nie 'n vol prentjie, David het nie 'n vol prentjie van sy lewe gehad nie. Hy kon nie die uitpunt gesien het nie, maar tog het hy gesê, I will trust in the Lord. Ons het nie 'n uitprentjie van ons eie lewe nie, maar nou word ons uitgedaag om die Here te vertrou. En
ons allemaal weet wat het gebeur nadat David geheil het, tot hy nie meer krag gehad het nie. Die Bybel sê, and then David encouraged himself in the Lord. So, Samuel 30, 1 Samuel 30, vers 6. Aan die einde vers 6 sê, but then David found strength, and then David encouraged himself in the Lord. Okay. Hier is een baie belangrike punt. And then David encouraged himself in the Lord. Kom, ek gaan nou by die punt kom. Ek wil net vir jou wys wat het David gedoen na die tyd. Wat het David gedoen? Okay, ek kan vir jou sê wat David gedoen het. Nadat hy gesê het, and then David encouraged himself in the Lord, toe het hy een priester genader, en toe het hy vir die Here gevra, en hy het die priester toe gegaan, en hy het by die Here geakwaar. Here, moet ek die enemy achterna sit? En die Here het vir hom gesê, gaan sit die enemy achterna, en David en sy manskap het gedoen. Partij van die manne was moeg geweest en het by die, hy het achtergeblei, maar langs door die kort, die Here het vir hom gesê, gaan sit hulle na, en die Here het vir David die oorwinning gegee. Maar die belangrikheid kom hier in, but then David encouraged himself in the Lord, so David wept until he could weep no more, so hy het so geheil en geheil, tot hy nie meer krag oor gehad het nie, en sy manskappe wou hom gestenig het, en daar was 'n depressiviteit wat in die kamp was, en toe gaan het, toe sê die vers nie die volgende, hy sê nie die volgende, and David inquired from the Lord what to do nie, dis nie wat die Bybel sê nie, die Bybel sê, and David encouraged himself in the Lord, he encouraged himself in the Lord, en toe hy homself encouraged in the Lord, toe hy homself versterk het in die Here, toe het hy na die Here toe gegaan, so baie keer van ons, gaan ons deur 'n moeilike tyd, en ons huil, en ons is depressief, en die trane loop van ons gesig af, en ons weet nie meer wat om te doen nie, en in hierdie omstandigheid wat jy jouself in vind, in hierdie ongeloof, want die ding is, ons allemaal gaan deur 'n moeilike tyd, ons allemaal huil, ons allemaal gaan deur 'n rowwe tyd, maar David het nie in sy rowwe tyd, in sy huil, in sy depressiviteit, uit ongeloof uit na die Here toe geroep nie, en Jesus is baie belangrik om te sien, and David encouraged himself in the Lord, toe hy homself versterk het in die Here, ek gaan nou praat bykie, wat beteken het to encourage yourself in the Lord, toe David hom versterk het in die Here, na dit, het hy vir die Here gevra, Here, wat moet ek doen? So baie keer, sit ons met die make-up wat van ons gesigte af haarklip, die trane wat van ons gesigte af haarklip, huil ons en sê, Here, wat moet ons doen? Here, wat moet ons doen? Here, wat uit ongeloof uit praat ons, uit ongeloof uit strek ons harte uit na die Here toe. En dis fine, ek gaan nie sê dis verkeerd nie, want die Here weet, die Here ken ons menslikheid, en die Here weet, ons is fragile, en ons het seer, maar ek wil vir julle kom vandag sê, dis nie altyd die regte manier om te doen nie, dis wat ek gedoen het, ek het deur moeilike tyd baie keer gegaan, en heilig en sê, Here, wat moet ek doen, en elke week vraag ek, Here, wat moet ek doen, elke week vraag ek, Here, wat om te doen, en is asof ek voel niks van die Here af nie, die Here het my nie gelos nie, want hy sê, hy sal jou nooit los nie, nooit verlaat nie, maar daar is een geheim, of is nie een geheim nie, daar is een manier wat die Here sê, enter my gates with thanksgiving, daar is een regte manier om die Here te benader, partykeer, jy weet, in ons swakhede gaan die Here ons nog steeds vind, waar ook al ons is, as ons swak is, en ons die trane hardloop, uit ongeloof uit, sê ons Here, as jy my kan help my, sê die Here vir my, ek sal jy nog steeds help, al was het deur ongeloof, maar ek wil vir julle kom sê, as jy rarig voel is op een punt wat jy die Here nie ervaar nie, moet jy luister en kyk wat het David gedoen, op die plek waar hy geheil het, en dit was ok om te huil, hy het geheil, en toe sy trane klaar is, but then David encouraged himself in the Lord. Ek wil vir jou vandag vra, wat gaan jou but then wees? Jy is dalk in 'n moeilike situasie waar jy werk verloor het, dalk waar jy besigheid verloor het, what is going to be your but then? But then, you're going to remain in fear. But then, you're going to remain in unbelief. But then, you're going to remain crying. But then, you're going to remain speaking death. But then, you're going to remain fearing. What is going to be your but then?
En vir baie van ons is hierdie tydperk wat die Here ek sê nie die Here het hierdie gebring nie. Ek glo Jesus Christus het die prys betaal op die kruis. Daar's nie nog goeders wat die Here ons wil straf nie. Jesus was die straf gewees vir ons. Maar hier is 'n geleentheid wat gebeur het en dis 'n geleentheid vir ons om te versterk. So daar gaan baie Christene in hierdie tydperk wees. But then so things are messed up, things are happening right now and businesses are failing. Sê byvoorbeeld die naamse ouers Verdi, but then Verdi remained in fear, but then Verdi remained in despair, in unbelief. Of dit kan so wees, but then Verdi encouraged himself in the Lord. So daar's twee plekke. Ek wil jou bemoedig vanoggend. As vrees enige bydrae gaan lewe vir ons, as vrees enige dag ekstra gaan gesit op jou lewe, as vrees enige iets positiefs gaan beïnvloed, dan wil ons dit graag weet, dan is daar dalk iets positiefs in vrees. As vrees enige iets vir jou kan doen in hierdie omstandighede, dan hou aan met vrees. Maar as vrees vir jou niks gaan beteken nie, as vrees niks kan verander in hierdie oomblik nie, ewen die wêreld, ek luister Fox News nou die dag, daar is soos 'n dokter wat 'n sielkundige dokter is, wat sê, vrees bring, jy weet, dit bring depressie en jou liggaam gaan in 'n skok in jou liggaam, sê immuniteitstelsel word aangepak of aangetast deur die impulses van jou brein wat deur jou liggaam ingaan, want dis net vrees en vrees en jou immuniteitstelsel verswak deur vrees en dan raak jy sommer meer tasbaar vir een of ander virus of siekte wat in die lig ingaan. Ek wil vir jou bemoedig en sê, as die wêreld verstaan dat vrees hulle nie gaan help nie, as die wêreld verstaan dat vrees nie positiviteit gaan uitbring of enigiets positief uit is nie, hoeveel te meer moet ons nie die woord van die Here vertrou nie, want as die woord van die Here vir jou sê, moenie vrees nie. As die woord van die Here vir jou sê, even David vir jou sê, trust in the Lord with all your heart. The Lord is my shield, He will act. Daai psalm is so mooi. Hierdie psalm weet ek is vir iemand. Psalm 28 vers 7. I am helped. Waar sê he will act? Dit is gewees in wat het gesê? He will act. Psalm 37 vers 5. Commit your way to the Lord, trust in him and he will act. So as vrees enigste iets positiviteit gaan inbring in jou lewe, as vrees jou gaan help met jou besigheid, hou aan met vrees. Maar daar het niks nie, vrees het niks te doen nie, vrees gaan nie 'n dag kan verleng nie, vrees gaan nie jou kan help in hierdie oomblik nie. So as vrees jou nie kan help nie, hoekom probeer jy nie, but then David encouraged himself in the Lord. Moenie but then I will remain in vrees nie, fear nie. Moenie laat dit jou but then wees nie. Laat die volgende jou but then wees. So jou besigheid is dalk nie op 'n plek waar dit moet wees nie. Jou verhouding met jou vrou en jou huwelik is dalk nie op 'n plek waar dit moet wees nie. Moenie jou but then Andre will remain in fear nie. Moenie laat dit jou but then wees nie. Laat jou but then Andre encourage himself in the Lord. Wat beteken dit? Ek sal oor my tyd. Wat beteken dit to encourage yourself in the Lord? Wat beteken dit? Baie keer hoor ons, hoe werk dit? En ek vra vir Here, ek sê, Here, help my om gee my 'n bietjie revelation wat ek met die mense kan deel. Ek wil dit met julle deel, want moenie laat hierdie baten Andre remain in fear nie. Moenie hierdie baten, want vrees gaan jou nie help nie. As dit jou gehelp het, as dit 'n bord kos op die tafel gesit, as vrees jou gehelp het om jou rekening te betaal, dan het vrees iets beteken, maar vrees het nog nooit enigiets iets beteken nie. Toe my besigheid gevou het, ek wil my paal help, my paal was sengeling gewees, hy het R2000 'n maand gekry, en hy het ou brood gekry van Pick n Pay en Spar, en hulle het van hierdie ou kos geëet, in Jeffreys Bay, my paal was 'n sengeling gewees. So hy het R2000 'n maand van die gemeente daai tyd af gekry. En my hart het gebreek, ek was 22 jaar oud, en ek, of 21 en 'n half, het 21 toe ek die besigheid probeer doen het. Het my hart gebreek en ek het vir jaar lank probeer die besigheid op die been kry. En ek vra vir Here, moet ek hierdie besigheid op die been kry? En ek voel die Here sê vir my ja. En ek gaan doen training en ek vat my laaste geld om paar goedes te kry. Ek bly skelm by 'n vriend want ek het nie geld om huur te betaal nie. Ek gaan werk in die aande by Dros. En ek probeer hierdie besigheid op die been kry.
En ek voel die Here sê, doen dit, en ek sit al my energie in, en ek sien al klaar hoe ek my pa gaan help financieel, ek sien hoe klaar ek my ma gaan help financieel, hoe ek vir hulle gaan kos koop. En my besigheidspartner, die oom wat my sou gehelp het, is nie 'n partner nie, sorry, verkeerde woord, maar hy het vir my 'n winkeltjie, wat langs aan sy winkel is, en hy het vir my gesê, André, jy hoef nie huur te betaal nie. Begin jou besigheid, jy hoef nie huur te betaal nie. En toe ek alles reg gekry het, en toe ek die dag toe ek die tekenborde by op die winkel sit, toe kom die dame uitgestap en sy sê, kan jy nie onthou, ach, het jy nie gehoor nie, om kas is oorlede in hart te val. En ek gaan huis toe die dag en ek besef, ek het nie 4000 rand 'n maand om huur te betaal nie. Ek is 'n waiter by Dross, ek het niemand help my nie. En hy die trane harte van my gesig af en ek wil op daai oomblik wou ek die Here gevloek het en ek wil vir Here sê, Here, ek wil niks met U uitwaai nie. Here het vir my gesê, ek moet hierdie besigheid begin, ek is 22, 21 jaar oud. Here, ek het 'n jaar lank gewerk in hierdie besigheid, ek het training ingesit, ek het reels gebreek, ek bly skelm by mense, want ek het nie geld om huur te betaal nie. My ouers dien U, wil U nie ons help nie, wil U nie my pa help nie, wil U my ma help nie. Ek voel U het my hierdie geleentheid gegee om hierdie besigheid te begin, wil U my nie help nie. En ek wil die Here, op daai oomblik wou ek die Here gevloek het en vir hom sê, Here, ek wil niks met U uitwaai nie, want my besigheid het gefout. Julle weet wat het gebeur, ek het dit al soveel keer my getuienis gedeel met julle, waar die Here vir my gesê het, gaan nie my gehoorsaam al sink die boot. En my hart het gebreek en die traan het van my oor afgehardloop en ek moes in 'n split oomblik moes ek die keuse maak, gaan ek die Here gehoorsaam al sink die boot. En ek sê vir die Here, wel die boot het gesink, maar ek sal die gehoorsaam al sink my lewe verder, al raak ek net al black and white vir die rest van my lewe, al meng ek cement en word goedkoop arbeid. Vir die rest van my lewe sal ek U gehoorsaam. En die Here bring my 6 maande later, gee die Here vir my rigting, hy gee vir my 'n beurs, ek gaan studeer, ek lewe in my drome, waar die Here my gehelp het om in geneesheer te swat, waar die regering my nogal 'n beurs gegee het, wat nie bedoel was vir my nie, maar die Here het my gehelp. So daar's 'n oomblik in jou lewe wat die mens met vrede sê, Here, al sink die boot, gaan ek nog steeds U gehoorsaam. David, but then, what is going to be your but then? What is going to be your but then? Okay, so Angus Buckham, praise the Here for him. Angus, hierdie is, Angus het sê altijd, but God. So ek voel hierdie is a topic van but then. Ek het nog een paar minuten oor. Okay, what is going to be your but then? But then David encouraged himself in the Lord. Now, who encourage you yourself in die Here? Ek het 3 goeders neergeskryf. 3 goeders. Nummer 1 is, review your previous breakthroughs. So hersien of herdink of herleef of bedink die vorige breakthroughs wat die Here jou in jou lewe gebring het. Herdink dit, bedink dit. Die Here was so kwaad vir die disippels gewees want hulle die broodjies vermenigvuldig en die vis vermenigvuldig en 'n paar weke later toe gebeur dieselfde storie en hulle het nie geweet wat om te doen en die Here sê are you slow to remember? Are you slow to remember? Are your hearts hardened? So die Here het vir ons in ons verlede, die Here vir ons breakthroughs gegee. Remember the breakthroughs that the Lord gave you. So how do you encourage yourself in the Lord? Nummer 1, remember the breakthroughs that the Lord gave you. Remember the breakthroughs that the Lord gave you. Sê, Here, het my gehelp in 2007, het my gehelp. Het my gehelp op universiteit, het my gehelp toe ek nie 'n werk gehad het, daar het my genees toe ek daai siekte gehad het. Remember the previous breakthroughs the Lord gave you. Dis nummer 1. Nummer 2, remember the word spoken over your life. So David kon op die oomblik gewees het van daai toe sy vrou en kinders weggevat het en sy al sy besittings kon hy gesê, Here, maar U het vir my gesê 'n voorspoed en guns gaan my volg al die dae van my lewe. Here, hoekom het hierdie gebeur? Here, ek skryf in die psalms dat ons op U moet vertrou want U is soos 'n shield vir ons. U protect us. 1000 will fall from on my left and 10,000 on my right and south will not come near me. Here, U het dit gesê. Here het vir my gesê dat ek gaan die koning wees. Here het vir my gehelp toe ek Dawid verslaan het. So het begin, Here, U was daar gewees met die leeu gewees. U was daar met die beer. U was daar met Goliath. U gaan nou hierso wees in hierdie oomblik. So nommer 1, review your previous breakthroughs. Nommer 2, remember the word spoken over your life. Dawid kon gesê, Here, U het gesê ek gaan koning wees. U het vir my hierdie profetiese woord gegee. So wat is die profetiese woord wat die Here vir jou lewe gegee het? Remember the word spoken over your life. En as jy nie 'n profetiese woord het nie, noem psalms op. Die psalms wat ek vir jou gegee het, waar jy lees, God will act.
God, you will act. God, you will save me. Remember his word to him. Nommer 3. Wat is nommer 3? Thanksgiving. So ek sê nie dit hoef in 'n spesifieke volgorde te wees nie. Voel soos die Heilige Gees jou lei. So daar's 3 goeders. Nommer 3, Thanksgiving. Gee die Here prys, gee hom lofoffering. In hierdie omstandighede wat jy moeilik is, gee die Here lofoffering. So daar's ons 3. So die ding is, what is going to be your baten? Baten Ferdi, baten Frikkie, baten Mariana, baten Andre, baten Samit Daniel. What is going to be your baden? Baden, Andre, Samantha, Sam, Benita, Giselle. Baden, Giselle, encourage yourself in the Lord. What is going to be your baden? As vrees enig iets gaan help, kan jy in vrees bly. Maar ons allemaal weet, vrees help nie. Encourage yourself in the Lord. Number one, remember the breakthroughs that the Lord gave you. Onthou die breakthrough wat die Here vir jou gegee het. Nummer 2, wat is die profetiese woord vir die Here oor die lewe gegee het? Wat is die woord, net uit die woord, uit die Bybel wat die Here vir jou gegee het, dat jy op hom kan vertrou? Herinner die Here aan sy beloftes. Nummer 3, go into thanksgiving. Wanneer jy dit doen, wanneer ons dit gaan doen, en when we are going to encourage ourselves in the Lord, dan gaan ons vir die Here vra, Here, wat moet ons doen? En die Here gaan sê, gaan val dit aan, gaan spreek lewe, gaan bel vir Frikkie, gaan bel vir Pieter, gaan bel vir hierdie persoon, die Here gaan vir ons leiding gee, want in sy teenwoordigheid, wanneer ons in sy teenwoordigheid gaan wees, is daar nie 'n manier nie, God has to express himself, it's his nature to express himself, so in die Here se teenwoordigheid, when we gonna encourage ourselves in the Lord, gaan die Here opdaag, en hy gaan vir ons leiding gee, en ek wil vir jou sê, dit is 20 biljoen keer beter as vrees, so jy het 'n keuse, Frikkie, jy het 'n keuse, but then Frikkie is gonna remain in fear, of, but then Frikkie is gonna encourage himself in the Lord, so hierdie was so awesome gewees om met julle te deel, kom ons bid saam met julle, Here, dankie vir die woord. Here, het my so bemoedig. Here, ek is so bemoedig. Ek is so opgewond. Dankie, Here, vir die woord. Wat die van sê, hoe ons self, but then David encouraged himself in the Lord. Here, waar ons op 'n laagtepunt kan wees, waar ons kan voel, ons besigheid en alles word weggevat. Ons kan voel, dit gemoeilik tussen my vrou en my kinders. Waar ons kan voel op 'n laagtepunt in ons lewe, dat ons kan besef, we have a responsibility, what is going to be our but then. Here, laat ons kan weet, we've got a but then I will encourage myself in the Lord. Ek sal myself versterk in U. Here, ek bid dat die gemeente van Rustenburg en almal wat hierdie boodskap luister, dat hulle sal versterk in die Heilige Gees, stuur hulle harte. Dat hulle sal onthou wat U vir hulle gedoen het 5 jaar terug, 10 jaar terug. Here, laat hulle sal onthou dat U was vir hulle daar gewees met hulle besigheid voorheen. Dat U was vir hulle daar gewees toe hulle huwelik nie wou gewerk het nie. Dat U vir hulle daar was toe hulle seun siek was of hulle dogter siek was. Here, laat hulle sal herinner en laat hulle self sal herinner wat U gedoen het in hulle lewe. So that they will remember the breakthrough that You already take them through. Nommer 2, Vader, ek bid dat hulle die woord sal onthou wat U oor hulle lewe gespreek het. En nommer 3, Vader, ek bid, Vader, dat hulle sal joy hê en vrede hê. Soos hulle self encourage in the Lord. En ek voel die Here sê dit vir my, ek voel hy sê vir my, when you're going to encourage yourself in me, all fear will disappear, and you will have my joy, you will have my righteousness, and you will have my peace that surpasses all understanding. En ek voel dit is wat die Here vir julle wil gee. Prys die Here, dankie Vader, dat ek hulle kan seën, en ek seën julle in die naam van Jesus Christus. Ek spreek dat hierdie week wat gaan kom, dat daar verhouding met die Here so sterk gaan wees, dat julle soos julle hierdie gaan toepas, soos julle self in die Here gaan encourage, gaan die Heilige Gees opdaag, en hy gaan stir, en hy gaan manifesteer by julle, julle gaan hom ervaar, hy is by julle, julle gaan hom net weer 'n keer ervaar, en meer ervaar, en ek spreek nou in die naam van Jesus Christus, leiding in hierdie moeilike tye, Vader, dankie vir leiding vir besigheidsmanne, dankie Vader, soos besigheidsmanne gaan besef, dit gaan nie oor hulle nie, maar dit gaan oor U, en soos besigheidsmanne gaan vra, Here, wat kan ons doen vir U koninkryk, en soos besigheidsmanne en vroue, gaan besef, dit gaan
gaan oor die koninkryk. Here, hoe kan ons 'n besigheid stig of hoe kan ons besigheid versterk wat vir u koninkryk gaan iets beteken? Soos hulle fokus gaan wegskuif van hulle self en na die koninkryk toe. Dankie Vader dat daar outomaties net meer en meer idees gaan wees, godly idees gaan wees en meer breakthrough gaan wees en resources, want Vader, when we are busy with your kingdom, you will back, Father God, you will back that business. You will back that family. God's going to give the resources for it. So, ek voel meer en meer, die Here wil hê, ons moet besig wees met die koninkryk. Dit beteken nie, ons hoef nie ons besigheid te laat gaan nie. Maar hy sê, shift jou besigheid van, net me, myself and my family, na een koninkryk besigheid van, hoe kan ons mense help in die gemeenskap? En wanneer jy daai begeerte het, my boeta en my sissa, wanneer jy daai begeerte het, dan gaan daar meer motivering in jou hart in opkom, want het gaan nie meer net oor jou gaan nie, maar het gaan oor die gemeenskap gaan. En dit, jy gaan eindelijk begin een passie kry. Jy gaan een passie kry en een lus kry om meer en meer besigheid te doen. En die Here se hand van seën is daarop, want hy weet, hy sê in die Nuwe Testament, kyk na my weduwees, kyk na die welsyn. Sjoe, dankie Here daarvoor. Dankie Here vir my boetas en sisters, ek is baie lief vir julle. Dankie dat ek hierdie tyd saam met julle kon gehad het. Mag julle geseënde week hê en may you encourage yourself in the Lord. But then Christelike gemeente will encourage themselves in the Lord. Amen. Dankie julle.